Tonight, Andrew came around with me and we prayed for so many people. We saw God do some great stuff. And I just want to encourage you, we believe that healing's coming and God's doing it and we pray every day for it. But I want to encourage you that even if you haven't got your healing right now, doesn't mean you can't pray for other people, because God wants to work through you all the time. And we've seen ligaments healed together, Andrew and me. We've seen blind eyes open, we've seen deaf ears open. Yes. And it's just amazing. I just want to say it was a wonderful night. We met some Islander family. I was born my parents said I was born like this. So it's in the leg, or where is it? Well, we command the leg to just grow out right now in the name of Jesus. We command it to grow. Thank you, Lord, so much for healing right now. We command all this pain to go and that this leg will be well right now. The injury is restored in Jesus' name. Ons is by Vlamskerp nommer 2. Ons kolskoot reeks oor die boek Markus. Nou ek het jou gesê, Markus is 'n baie kort boek, 16 hoofstukke, so dis net bam, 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 as hy klaar. En nou sal jy agterkom, ons het laasweek begin. En ons het skaars ons voete gevind, nog in Markus 1. Lees julle vandag Markus 1 van vers 21 tot vers 45. En ons onderstreep vers 41, want dit is eintlik waaroor hierdie hele Vlamskerp gaan, as die Here se woord sê, he was moved with compassion. Sy hart wou breek. Ons Bybel sê, innig jammer vir hulle gevoel, maar sy hart wou breek. Dis eintlik wat die oorspronklike taal sê, sy hart wou in stukke breek. He was moved with compassion. So, as ons 'n opskrif kan gee vir vandag se Vlamskerp, dan is dit vat die pad. Dis hoekom ek sê, dit gaan baie vinnig. Die aksie is baie vinnig in Markus. So sommer hier in die eerste hoofstuk, vat die pad. En hier is 4 baie belangrike punte wat jy aan moet dink en waaroor jy 'n bietjie moet gesels. Die eerste een is verse 23 tot vers 27 en waaroor jy met mekaar gaan gesels is impak. Die woordjie impak. Dink jy dat Jesus se bediening in daai verse wat jy lees, impak gemaak het? Watter bedieningsgeleentheid dink jy is daar vir jou en vir julle hierdie week waar julle kan impak maak? Want onthou, dit gaan oor vat die pad. Vandag gaan ons oor hoe kom ons buite die kerk en hoe kom ons buite die huis self waar ons Vlamskerp groepie hou. Daar buite, want die bedieningsgeleentheid lê daar buite. Watter bedieningsgeleentheid dink jy is daar vir jou en vir julle hierdie week? Kan julle 'n lysie maak daarvan? 2. Geleenthede kom as jy geleenthede gaan soek. Hoor jy? Geleentheid gaan nie na jou toe kom as jy sit en sê, Here, ek wil ook graag iets vir jou doen nie. Dit kom as jy opstaan en gaan. As jy oop is elke dag, as jy vir die Here sê, gebruik my vandag, dan word dit 'n dag van geleenthede. En eintlik as jy 'n dag nie vir die Here gebruik is nie, is dit 'n gemorste dag. So, jy moet elke môre bid, Here, hoe wil U my vandag gebruik? Here, gebruik my vandag. En dan 3, verse 33 tot vers 35. Hier is die vraag. Sê nou die Here seën julle groep so, dat dit groter word as wat julle kan hanteer, wat gaan julle doen? Lees 'n bietjie, die hele dorp daag op voor hulle deur. As die hele dorp opdaag voor julle deur, omdat hulle hoor wat daar besig is om te gebeur, wat gaan julle daarmee maak? Gaan julle die deure toemaak en sê, nee, ons is 'n geslote groepie, ons is maar net ons ou paartjies, of gaan julle die Here vertrou vir meer en groter as wat julle kan hanteer? Rek julle geloof oor julle Vlamskerp groep, want as die Here deur julle Vlamskerp groep gaan begin werk,
gaan mense begin opdaag. So, kom ons praat 'n bietjie daaroor. Is julle gereed om groter te gaan? Ek sê julle, ons is nog maar by die tweede vlamskerp van hierdie jaar. Is julle gereed om groter te gaan? Is julle gereed dat julle groep gaan vermenigvuldig? Want onthou, ons het laasweek afgesluit met die Here roep jou tot aksie. Ons word geroep om iets vir die Here te doen. En as ons deur 'n moeilike tyd gaan, is dit eintlik voorbereiding om te gaan. Woestyn waardeur jy gaan is voorbereiding om te gaan. So, is julle gereed om uit te brei en meer te word? Hier is 'n mooi storie. In 1978 het 'n 25-jarige en 'n 21-jarige, twee jong mense, 'n man en 'n vrou, geld gespaar en geld geleen om hulle passie, 'n natuurlike koswinkel oop te maak. Binne die eerste jaar is hulle uit hulle woonstel geskop, want hulle het die woonstel gebruik as 'n stoorplek vir die winkel. So, hulle het nêrens anders gehad om heen te gaan nie, toe trek hulle in die winkel in en hulle bly in die winkel, want dit was hulle passie. 2 jaar, toe gaan hulle 'n ooreenkoms aan met 'n tweede natuurlike koswinkel en hulle maak die natuurlike kosmark oop. In 1984 begin hulle uitbrei na ander stede reg oor Amerika en vandag is hulle op die Forbes 500 lys van die grootste besighede, nommer 369 op die lys van 500. Vraag: hierdie jaar in julle vlamskerp groep, gaan julle veilig speel en net dieselfde groepie bly, of gaan julle die Here vertrou dat hy julle kan versprei, dat hy julle kan vermenigvuldig? En dan gaan ons terug, ons eindig vandag weer met verse 40 tot 42. Kyk rondom jou. Dink 'n bietjie aan jou kontakwêreld. Vir wie kan julle hierdie week bedien en hoe kan julle bedien? Maak 'n lysie. Wie kan julle in hierdie week bedien? Individueel, in jou eie kontakwêreld en as 'n groepie. Vir wie kan julle as 'n groepie hierdie week bedien en hoe kan julle bedien? Want dis waaroor die evangelie gaan.